Goeiemôre geliefdes en welkom weer eens by die Afrikaanse Evangeliese Kerk in Ierland. Geliefdes, vanoggend wil ek met julle gesels oor 'n vader wat die kruis gedra het. 'n Vader wat die kruis gedra het. En vanoggend wil ek 3 verse lees. Die eerste is Lukas 23 vers 26 en dan Markus 15 vers 21 en Romeine 16 vers 13. So ons lees uit Lukas 23 vers 26, Markus 15 vers 21 en Romeine 16 vers 13. Maar voor ons dan uit God se woord lees, kom ons maak die oë eers toe. Goeiemôre Hemelse Vader. Here, ons dank U weer eens vir die voorreg, nie net om U Vader te mag noem nie, maar om by U voete te kom sit en van U te leer. En vir U te vra, Here, dat U woord weer eens vir ons sal oopbreek, dat U vir ons 'n boodskap sal gee wat ons nie net kan hoor nie, maar kan verstaan. En dat hierdie boodskap in ons harte bewaar sal word, dat ons dit sal toepas op ons lewens en dat ons die boodskap sal uitdra. Here, seën elkeen wat vanoggend luister op 'n besonderse manier. En Here, ek vra dat U my ook sal seën. Raak my lippe aan en spreek deur my. In Jesus naam. Amen. Geliefdes, kom ons lees dan gou die 3 verse. Die eerste Lukas 23 vers 26, terwyl hulle hom weglei, gryp hulle 'n sekere Simon van Sirene, wat toe net van buite die stad af gekom het, en sit die kruis op hom, om dit agter Jesus aan te dra. In Markus 15:21, die soldaat het iemand wat daar verbygekom het, gekommandeer om Jesus se kruis te dra. Dit was Simon van Sirene, wat van buite die stad af gekom het, die pa van Alexander en Rufus. En aan Romeine 16 vers 13, dra ook my groete oor aan Rufus, die voortreffelike werker in diens van die Here, en aan sy moeder, wat ook vir my altyd 'n ma was. Ons lees tot sover. Mag die Here vanoggend sy woord op 'n besonderse manier aan ons seën. Goeiemôre geliefdes, my naam is Rufus. Ek is een van die arbeiders in die saak van Christus in die kerk in Rome. Ek is 'n goeie vriend van die apostel Paulus. Trouwens, ons is soos broers, kan jy sê. Hy het 'n tydjie saam met my gesin deurgebring toe ons in 'n ander deel van die ryk gewoon het en my ma het soos 'n tweede moeder vir Paulus geword. So ek voel hy is deel van die familie. Maar nou ja, ek het nie hierheen gekom om hoofsaaklik oor myself te praat nie, maar eerder oor my vader. Dit was sy goddelike lewe wat my beïnvloed en gemotiveer het om getrou aan die Here te wees. En hy is nou by die Here, maar van die lesse wat hy in die geloofskool geleer het, is die fundament vir my lewe, en ek wil dit graag met jou deel. Pa se naam was Simon. Ons is Joods ten spyte van my Romeinse naam. En my pa kom van Sirene aan die noordelike kus van Afrika in wat jy vandag as Libië ken. En hy het die Here Jesus op 'n uiters ongewone en onverwagte manier ontmoet. Kyk, pa was 'n getroue man wat gesoek en gebid het vir God se beloofde Messias om sy volk van hulle sondes te kom verlos. En voordat hy die huis verlaat het vir sy pelgrimstog na Jerusalem vir die Pasga daardie jaar, het hy ons vertel dat hy by God pleit vir 'n tyd van ongewone seën, 'n tyd wanneer sy gebede van baie jare verhoor sou word. En hoe min het hy net vermoed hoe God in werklikheid sy gebede sou beantwoord op 'n manier wat hy nie eens op daardie stadium herken het nie. Om my waarheid te sê, pa daaraan gedink as 'n irriterende, vernederende onderbreking van sy dag, wat juist die rede waarom hy al daardie pad na Jerusalem gereis het om die Pasga te vier, deur mekaar gekrap het. En pa het onthou hoe hy gekla het, die een keer in my lewe wat ek uiteindelik na Jerusalem kan kom vir die Pasga. Ek spandeer al die tyd en geld vir hierdie een groot dag, en dan gebeur dit. Maar wag, ek loop my storie vooruit. Julle sien, pa het opgegaan na Jerusalem vir die Pasga, saam met 10.000 ander pelgrims. Dit was in die daarvoor telefone en rekenaars en vooraf besprekings, jy verstaan. So toe pa dus daar aankom, kon hy nêrens in die stad 'n kamer kry nie. Maar hy het so eentjie buite die stad in die platteland blyplek gevind.
En daardie onvergeetlike oggend het hy so tussen 8 en 9 uur die stad ingestap om aan die dagse aktiwiteite by die tempel deel te neem. En net toe hy by die stadspoort kom, het hy 'n drukkende skare ontmoet wat by die poort uitgekom het, wat blyk gelei te wees deur 'n Romeinse teregstellingsspan wat 3 veroordeelde gevangenes gelei het om gekruisig te word. Nou, kruisigings was 'n redelike algemene gesig in ons tyd, so Pa het nie veel aandag gegee aan wat gebeur het nie. Hy het net eenkant toe gestaan en gewag vir die skare om verby te gaan en by homself gedink, arme ellendelinge, ek wonder wat het hulle gedoen om dit te verdien. En ook, ek moet gou maak om by die tempel kom, anders mis ek van die seremonies wat ek al hierdie pad heen gekom het om te sien. En julle weet, die Romeinse soldate in ons dag het 'n sadistiese genot geput om 'n veroordeelde man te sy eie kruis na die plek van sy teregstelling te laat dra. Dit was maar net nog 'n manier waarop hulle meerderwaardigheid en oorheersing ingevryf het oor die volke wat hulle regeer het. En daar, net toe die groep verbystap waar Pa was, het een van die gevangenes wat blykbaar reeds erg geslaan en mishandel is onder die gewig van sy kruis op die grond neergesak. Die soldaat het hom geskop en op hom gevloek om op te staan, maar het was duidelik dat hierdie gevangene nie die krag gehad het om nog 'n tree onder die las van daardie swaar kruis te stap nie. En voordat hy geweet het wat aan die gebeur is, het een van die soldate geskree, "Ha, jy!" En hy het Pa grof aan die arm gegryp en hom na die gevalle gevangene gesleep en geblaf, "Jy, dra dit vir hom." En ander soldate het vir Pa se ongeluk gelag. Pa was verstom en hy het geprotesteer, maar as ek aan daardie kruis raak, dan sal ek onrein wees vir die Pasga. En dit het die soldate net nog harder laat brul. En die ou wat vir Pa gegryp het, het geskreeu, dit was nie 'n voorstel nie, maat, dis 'n opdrag. En so het Pa die veragte werktuig van die dood opgetel, dit op sy rug opgelig en in die tou geval agter die bebloede rug van die gevangene, wat toe natuurlik blykbaar Jesus was. En aangesien hy reeds betrokke was en sy viering van die Pasga in elk geval die mekaar gekrap is, het Pa besluit om te bly en die wrede verrigtinge te aanskou. En dit was 'n dag wat hom vir altyd verander het. Want toe Pa die lig sien donker word en die aarde voel skud terwyl hy kyk hoe Jesus sy lyding gedra het, hoe hy sy vervolgers behandel het, wat hy vir die boetvaardige dief gesê het wat langs hom hang, het Pa geweet dat dit nie 'n gewone mens was nie. En Pa het Jesus se woorde van Psalm 22 hoor uitroep, my God, waarom het U my verlaat? En net voor hy gesterf het Pa hom hoor uitroep, dit is volbring. En terwyl Jesus sy laaste asem uitgeblaas het, het Pa een van die hoofman oor 100 wat daar naby gestaan het, hoor uitroep, waarlik, hierdie man was die seun van God. En Pa het die vreemde gevoel gehad, dat hierdie man reg was. En van daardie oomblik af het Pa begin wonder of hierdie Jesus moontlik die Messias kon wees waaroor die profeet Jesaja in Jesaja 53 vers 4 en 5 geskryf het, tog het hy ons lyding op hom geneem. Ons siektes het hy gedra, maar ons het hom beskou as een wat gestraf word, wat deur God geslaan en gepynig word. Oor ons oortredings is hy deurboor, oor ons sondes is hy verbrysel. Die straf wat vir ons vrede moes bring, was op hom. Deur sy wonde het daar vir ons genesing gekom. En later het Pa uitgevind dat die dik voorhangsel van die tempel op daardie oomblik van bo na onder in 2 geskeur is, wat simboliseer dat wat Jesus ons Messias gedoen het deur die weg vir ons na God se heilige teenwoordigheid oop te maak. En Pa se oorblywende vraag is 50 dae later by die Pinksterfees opgeklaar toe hy Petrus en die ander apostels die opstanding van Jesus hoor verkondig het. En daardie dag het Pa saam met 3000 ander sy geloof in die opgestane Here Jesus as sy Messias en verlosser gestel. Pa se lewe en ons lewens as sy gesin sou na daardie dag nooit weer dieselfde wees nie. Jy sien, Pa het ons gelei om ons vertroue in die Here Jesus Christus te plaas en ons het ons daaraan toegewy om hom te dien. En later het Pa 'n paar waardevolle lesse oor redding en diens uit sy ongewone ervaring daardie dag met ons gedeel, wat ek dan graag aan julle wil oordra vandag. Sien, hy het ons geleer dat redding is God se toedoen en diens beteken selfverloning en deel in Jesus se lyding.
Kom ek verduidelik vir julle, wat beteken redding is God se toedoen ten spyte van ons sonde. Jy sien, pa het begin agterkom dat niks, veral nie iets so deurslaggewend soos ons redding nie, ooit per toeval met ons gebeur nie. Al lyk dit vir ons so. Redding is God se toedoen, nie ons toedoen nie. En dit word beslis nie aan toeval oorgelaat nie. Dink daaraan, het pa altyd hardop gemymer. As ek daardie oggend 'n halfuur langer geslaap het, of as ek 'n halfuur vroeër die stad ingegaan het, sou daardie ontmoeting gemis het wat vir altyd my lewe gekenmerk het. Maar God was daar, agter die skerms, en hy het my voetstappe na daardie lewensveranderende oomblik gelei. Prys sy soewereine naam. Jy weet, ek het 'n boek in julle pastoor se studeerkamer opgemerk, genaamd L'Abri, waarin die skrywer Edith Schaefer opmerk, die ding van die werklike lewe is dat belangrike gebeurtenisse hulle self nie aankondig nie. Trompette blaas nie, tromme slaan nie, om jou te laat weet, jy gaan die belangrikste persoon wat jy nog ooit ontmoet nie, of dat jy die belangrikste ding sal lees wat jy ooit gaan lees nie, of die belangrikste gesprek gaan voer wat jy ooit gaan hê, of die belangrikste week wat jy ooit gaan deurbring. En gewoonlik is iets wat jou hele lewe gaan verander, 'n herinnering, voordat jy daardeur beïndruk kan word. Jy het nie 'n kans om opgewonde te raak oor daardie soort ding voor die tyd nie. En geliefdes, aangesien die lewe so is dit nie wonderlik om te weet dat al die dae wat vir ons bestem is in God se boek geskryf is, voordat ons ooit gebore is nie, soos Psalm 139 vers 16 vir ons sê nie. Ons het nie besluit om hom te kies voordat hy ons gekies het nie. Trouwens, hy het ons uitverkies voor die grondlegging van die wêreld, sê Paulus in sy brief aan die Efesiërs in hoofstuk 1 vers 4. Pa het nie daardie dag besluit om die kruis te dra nie. Hy het geen plan of begeerte gehad om Golgotha toe te gaan nie. Hy wou na die tempel gaan, maar hy is uit die skare gekies en opgeroep om na die kruis te gaan. En later het pa verneem dat Jesus vir sy disippels gesê het in Johannes 15 vers 16, julle het my nie uitgekies nie, maar ek het julle uitgekies en julle aangestel om uit te gaan en vrugte te dra, vrugte wat sal hou. En pa het altyd onthou en vir ons gesê, redding is God se toedoen, nie ons toedoen nie. En dan sou hy byvoeg, en God se redding is ten spyte van ons sondes, nie omdat ons dit verdien nie. Jy sien, pa het geweet, dat as hy nie daardie dag daardie kruis gedraai het nie, iemand anders dit sou doen. Die teregstelling sou beslis nog steeds uitgevoer word, en tog het pa gesê dat hy altyd soort van verantwoordelik gevoel het, terwyl hy kyk hoe die soldate daardie spykers deur Jesus se hande in die balk wat hy gedraai het kap. En later het pa in 'n baie dieper sin besef dat sy eie sonde werklik verantwoordelik was vir die kruisiging van Jesus. Sien, hy het na hierdie aarde toe gekom om sy lewe te gee as 'n losprys vir sondaars. En elkeen van ons is skuldig aan genoeg sonde om die vlekkelose lam van God aan daardie kruis te sit. So redding is heeltemal te danke aan God se onverdiende guns. En later, as gevolg van pa se ondervinding, het ek tot die besef gekom dat, hoewel ek in 'n Christelike huis grootgemaak is, ek 'n sondaar was wat 'n verlosser nodig gehad het. So ek stel my vertroue in Christus as my sondedraer. Maar pa het nie net iets oor redding geleer nie, hy het ook iets geleer oor die diens van Christus. Want jy sien, diens beteken om onsself te verloon deur Jesus te volg en in sy leiding te deel. En wat beteken dit om onsself te verloon deur Jesus te volg as diens aan hom? Jy sien, nadat hy Christen geword het, het pa gesê dat vir hom een van die mees betekenisvolle woorde van Jesus was, soos wat Lukas in sy boek in hoofstuk 9 vers 23 vir ons sê, as iemand agter my aan wil kom, moet hy homself verloon, elke dag sy kruis opneem en my volg. En pa het daardie dag 'n belangrike les geleer oor die betekenis van daardie vers wat hy nooit vergeet het nie. Hy het dit aan my oorgedra. Julle sien, baie mense is verward oor daardie vers. Hulle dink dat hulle laste en hulle probleme hulle kruis in die lewe is. Hulle sug somber, wel, ek dink dit is net die kruis wat ek moet dra.
Want dit is nie waarvan Jesus gepraat het nie. Want die kruis, moet jy besef, was nie 'n bron van irritasie of selfs moeilikheid nie. Dit was 'n instrument van die dood. Om die kruis te dra beteken dat 'n man op pad was om te sterf. En toe Jesus daaroor gepraat het om myself te verloon en my kruis op te neem, het hy bedoel dat ek hom in die dood in vir myself moet volg. Hy het nie noodwendig van martelaarskap gepraat nie, alhoewel dit in sommige gevalle die gevolg kan wees. Hy het gepraat van 'n voortdurende, herhaalde ontkenning van 'n mens self namens ander, soos gesien in sy eie voorbeeld. Dit beteken om nee te sê vir my ou self as die rigtinggewende krag in my lewe en om ja te sê vir die Here Jesus as die nuwe rigtinggewende krag in my lewe. En 'n man met die naam James Stalker in sy boek The Trial and Death of Jesus Christ druk die idee baie goed uit. Hy sê, ons is geneig om te praat van moeilikheid van enige aard as 'n kruis. En ongetwyfeld kan enige soort moeilikheid dapper gedra word in die naam van Christus. Maar behoorlik gesproke is die kruis van Christus dit wat gedra word in die daad om hom te bely of ter wille van sy werk te lei. Wanneer iemand 'n standpunt vir beginsels maak, omdat hy 'n Christen is en die gevolge neem die vorm van minagting of verlies aan, is dit die kruis van Christus. En die pyn wat jy dalk voel as jy met 'n ander in Christus se naam praat, die opoffering van vertroosting of tyd wat jy mag maak om deel te neem aan Christelike werk, die selfverloning wat jy uitoefen om jou middele te gee sodat die saak van Christus by die huis of in die buiteland kan versprei, die smaad wat jy dalk moet dra deur jouself te identifiseer met militante sake of met veragte persone, omdat jy glo dat hulle aan die kruis van Christus is. Natuurlik het pa nie daardie dag vrywillig die kruis gedra nie, maar hy het later geleer dat wat hy daardie dag deur diensplig gedoen het, hy nou gewillig kon doen uit liefde vir Jesus. En hy het altyd gesê dat sy reis na Golgotha om 3 dinge oor selfverloning in Christelike diens geleer het. Eerstens het pa daarop gewys dat hy iewers heen gegaan het waarin hy nie wou gaan nie. Want onthou, pa wou na die tempel gaan om te gaan aanbid, maar in plaas daarvan het hy uiteindelik 'n swaar kruis na Golgotha gedra om met 'n regstelling te aanskou. In plaas van 'n vreugdevolle viering is hy gedwing om 'n gruisame skouspel te aanskou. Pa wou nie gaan waar hom gedwing het om te gaan nie, maar hy het in elk geval gegaan en die eindresultaat was seën vir hom en sy gesin. Want dit is so om Jesus te dien. Soms wil hy dalk hê jy moet iewers heen gaan waar jy nie regtig wil gaan nie. Ons sê so maklik enige plek behalwe daar, Here. Maar wanneer jy jouself verloon en hom in gehoorsaamheid volg, word jy en jou gesin geweldig geseën. En tweedens het pa iets gedoen wat hy nie wou doen nie. Want die kruis is 'n aanstootlike ding vir ons Jode. Dit was 'n simbool van Romeinse onderdrukking. Sien, Rome het kruisiging vir sy vreemde onderdane en vir die ergste van sy misdadigers voorbehou. Baie selde is Romeine aan hierdie vernederende, martelende vorm van dood onderwerp. En boonop het pa sy beste klere aangehad en daardie kruis was vuil en bedek met bloed van Jesus se gegeeselde rug. So om hierdie barbaarse simbool van Romeinse onderdrukking op sy skouers te moes dra, en dit op die dag van die Pasga, was vir my pa afstootlik. En dit was 'n uiterste verleentheid. Mense langs die pad het seker gedink pa is die misdadiger op pad na die regstelling. Maar tog was die dra van hierdie veragtelike kruis die middel wat God gebruik het om hom na redding en seën te trek. Om Christus te dien, is daar soms sekere dinge wat gedoen moet word wat baie onsmaaklik is. Om iemand se laste te dra, om vuil voete te was, iemand anders se gemors op te ruim, om ons reputasie te verloor omdat ons met Jesus geïdentifiseer is. Jy weet, daar is so 'n ding. Maar wanneer ons onsself verloon en daardie veragtelike taak opneem uit gehoorsaamheid aan ons verlosser, sal ons geseën word. En derdens het pa iemand gevolg wat hy nie wou volg nie. Pa het nie daarin belang gestel om hierdie geslaande, bebloede, veroordeelde man te volg wat beweer het dat hy die koning van die Jode is nie. Hy wou sy eie pad volg na die tempel waar die paaslam geslag sou word. Maar God wou hê dat hy na Golgotha moes gaan
waar die ware paaslam geslag sou word. Julle sien, in die diens van Jesus is dit soms baie meer gewild om saam met die godsdienstige skare te gaan in hulle manier van dinge doen. Want daar is 'n gewilde Jesus daar buite. Hy is nie bloederig en verag en verlate nie. Hy is gesond en ryk. Hy bestaan om jou gelukkig te maak. Maar die Jesus wat Pa gevolg het, was dieselfde een wat Paulus later verkondig het. Die een wat die wysheid van die wyse mense beskaam. Hy, Christus, en hom gekruisig, soos hy in 1 Korintiërs 1 vers 23 vir ons sê. En al was die dra van daardie kruis vir my pa daardie dag 'n skandelike ding, het dit op die ouene sy eer geword. Want pa het geweet wat Paulus bedoel het toe hy geskryf het in Galasiërs 6 vers 14, maar wat my betref, mag God verhoed dat ek ooit oor iets anders roem as oor die kruis van ons Here Jesus Christus, want deur die kruis is die wêreld vir my dood en ek vir die wêreld. Hy sien pa het geleer dat diens selfverloning beteken om Jesus te volg. Hy het ook geleer dat diens beteken om te deel in Jesus se lyding. Deur daardie kruis te dra, het pa baie naby aan Jesus gevoel in sy lyding. Hy het Jesus nog nooit voor daardie oomblik gesien nie, maar toe hy die kruis optel, het sy oë vir 'n kort oomblik Jesus se oë ontmoet. En pa het 'n blik van dankbaarheid en liefde gesien wat in sy siel ingebrand het. En terwyl hy agter daardie man van hartseer aangestap het, het pa later gevoel dat hy 'n aandeel gehad het, hoe gering ook al, om in Christus se lyding te deel. En is dit nie wat Paulus bedoel het toe hy gesê dat ons kinders van God is nie? En omdat ons kinders is ons ook erfgename, en ons is erfgename van God, erfgename saam met Christus. Aangesien ons deel het aan sy lyding, sal ons ook deel hê aan sy heerlikheid. Romeine 8 vers 17. En is dit nie wat Paulus bedoel het toe hy Kolossense 1 vers 24 geskryf het, dat ons sy deel te doen om dit wat in Christus se verdrukkinge ontbreek aan te vul nie? Dit is natuurlik nie dat Christus se dood onvoldoende was nie. Dit is eerder asof asof 'n groot dokter gearbei het en gelei het om met 'n geneesmiddel vir kanker vorendag te kom. En hy het sy lewe gegee om daardie genesing te verkry. Maar sy genesing bly nutteloos as dit in die laboratorium gehou word. Want dit neem ander om uit te gaan in die wêreld, om te soeg en hulle self op te offer, om die genesing te neem na diegene wat dit nodig het. So in een sin kan gesê word dat diegene wat die genesing na ander neem, die lyding van die een wat die kuur beskikbaar gestel het, aanvul of voltooi. Soos William Barclay in sy Flesh and the Spirit sê. Christus se dood is volkome en voldoende. Maar enige lyding wat ons verduur om die boodskap na ander te neem of om teen die gety te staan ter wille van die evangelie, is ons deel in sy lyding. Terwyl dit destyds nooit lekker was en altyd moeilik was, sal ons eendag met groot vreugde terugkyk op sulke lyding vir die saak van Christus. En James Stalker, wat ek vroeër genoem het in sy The Trial and Death of Jesus Christ, sê dit baie veelzeggend. Hy sê, maar dink aan hoe geseënd die dra van die kruis, wat destyds so bitter vir Simon was, later jare sou skyn te wees. Dit het ongetwyfeld die romanse van sy lewe geword. En wie kan tot vandag toe help om hom te beny, omdat hy toegelaat is om sy krag aan die flou verlosser te gee en die las van daardie bloeiende en pynlike rug te verwyder. So vir ons almal kom daar 'n dag wanneer enige diens wat ons aan Christus gedoen het, die herinnering sal wees waarop ons die trotste sal wees. Dit sal nie die herinnering wees aan die prys wat ons gewen het, of die plesiertjies wat ons geniet het, of die ongemak wat ons vrygespring het, wat met groot genot na ons sal terugkom, as ons die lewe van sy einde af beskou nie. Maar as ons onsself verloon het en die kruis ter wille van Christus gedra het, sal die herinnering daaraan 'n sagte en bevredigende kussing vir 'n sterwende kop wees. En daardie dag sal ons wens dat die minute wat aan Christus se diens gegee is, jare was, en die sente, rande
En elke beker koue water en elke woord van meegevoel en elke daad van selfverloning sal so aangenaam wees om te onthou, dat ons sal wens, hulle was 1000 keer vermenigvuldig. Ten slotte, daardie dag by die kruis het my vader Simon van Sirene geleer dat redding God se toedoen is ten spyte van ons sonde. Hy het ook geleer dat diens beteken selfverloning in die navolging van Jesus en dit beteken deel in sy lyding. En Vader het daardie lesse aan my, sy seun Rufus, oorgedra. En ek het God se soewereine genade in my lewe leer ken. Die apostel Paulus het hierna verwys toe hy geskryf het in Romeine 16 vers 13, groet Rufus, die uitverkorene in die Here, soos dit in die ou vertaling geskryf staan. Ek het die Here by die gemeente in Rome gedien, net soos my ma, wat Paulus as sy eie moeder beskou het. So vaders, as julle wil hê dat julle gesinne God se genade persoonlik en ervaringsmatig moet ken, maak dan seker dat jy dit modelleer deur na die kruis te gaan en die les van verlossing te leer. En soos Petrus in 2 Petrus 1 vers 10 sê, wees ywerig om seker te maak van sy roeping en jou uitverkiesing. En gaan na die kruis en leer die les van diens. Verloon jouself in daaglikse diens aan jou gesin en ander. Verdra swaar kry om die gevangene, om die evangelie na ander te neem. En soos jy hierdie dinge modelleer, sal jou kinders sien wat ek gesien het. 'n Vader wat die kruis gedra het. En daar's 'n naskrif vol intriga in die verhaal van Rufus. Polycarpus, die biskop van Smyrna, 'n disipel van die apostel Johannes, het aan die kerk in Filippi geskryf in 135 na Christus. En hy noem onder andere 'n man met die naam Rufus wat gemartel is. En as dit die Rufus van Markus 15:21 en Romeine 16:13 is, dan het hy werklik die lesse in kruisdra by sy vader, Simon van Sirene, geleer. Amen. Kom ons maak die oop. Here, baie dankie vir hierdie lesse wat ons kan leer van 'n Vader wat u kruis op sy rug gedra het. Here, dat ons kan leer dat ons in u lyding moet deel en dat deur u te dien ons die kruis moet dra, deur onsself dag vir dag te verloon en u te dien en u te verheerlik. In Jesus naam, amen. Geliefdes, dankie dat julle geluister het na hierdie boodskap van Rufus. Die boodskap wat hy by sy pa gesien en geleer het, die man wat werklik Christus se kruis opgeneem en hom gevolg het. Mag ons net so doen. Mag julle 'n wonderlike Christus gevulde dag en 'n Christus gevulde week beleef. En as die Here wil, kom ons volgende Sondag weer eens by mekaar rondom sy woord, dat hy ons weer kan leer. Maar tot dan, mag julle sy kruis opneem en hom volg. En mag die genade van God met julle wees, mag God self met julle wees. En mag hy julle seën. Shalom.